Apie deur Nika Richards Martinsen. Gapie galop uit sy huisie uit. Vandag gaan ek nog piesangbome plant. Hoera! Hy wip vrolik tot in sy tuin, grou gate en gryp sy geel emmer. Water, water, eet dit nou as later, sing hy op pad rivier toe. Hy skep water en met 'n kaplaks beland hy op die grond. Eina, my aapie was die pyn. Hy loer om hom rond. Seekoei loer uit die water uit. Dit was jy. Gapie vryf woedend aan sy aapie passie. Met moeite trek hy die emmer van sy kop af en beweeg sukkel weg om op 'n ander plek water te gaan skep. Ek is briesend vir die nare seekoei. Nie net is my aapie passie seer nie, maar ek moet ver stap. Terwyl hy daardie aand aan sy piesang kou, wens hy dat Seekoei dit kan berou. Nou moet ek op die verspotte joepies vreet, laat my aapie passie nie seer word van die stoel nie. En as nare Seekoei net moes weet, ek sal hom 'n les leer wat hy nooit sal vergeet. Die volgende oggend kou Gapie in gedagte aan 'n piesangblaar. Sowaar, sy aapie passie is minder seer, maar steeds is hy kwaad. Wanneer hy aan Seekoei dink, gloei sy wange rooi. Ou Seekoei, vir jou sal ek nog looi. Toe Gapie later weer wou water skep, verskyn Seekoei weer vanuit die water en rek sy bek waawyd oop. Gapie skrik hom flou. Ek sal moet trek. Weet net Seekoei, eendag sal jy dit berou. My aapie passie was byna blou. Daardie middag oes Gapie al sy ryp piesangs. Piesangs pluk, pluk, lekker, nou gaan ons lekker sluk, sluk. Met een sou hy op sing. Wag, ek is te kwaad om te sing. Hy pluk toe haastig sy piesangs en pak dit in 'n reuse tas. Gapie besef dat hy hulp moet gaan soek. Seekoei boelie my, so ek moet maak soos dit sê in 'n boek. Hulp sal ek gaan soek. Met sy swaar tas stap hy tot by Arend se akkerboom, want Arend is betroubaar. Gapie, jy lyk heelwat beter, laat Arend hoor. Hoe weet jy van my, Eina? Arende vlieg hoog en ons oë skerp. Ons sien baie dinge. Jy het die regte ding gedoen om hulp te kom kry. Ja, Arend, ek moet vlug. Nou klim op my rug. Ek sal jou neem in die lug. Gapie pak sy tas stewig op Arend se rug en klim op. Hy weet waar ook al Arend hom neem, sal hy veilig wees. Arend styg op en Gapie snak na sy asem. Hee-ha, lekker! Maar met eens besef hy, hy is nog woedend vir Seekoei. Eerder as om dit te geniet, knars hy op sy tande en die lugrit is skielik sleg. Hulle vlieg ver en Gapie raak vaak. Gapie gaap. Hy raak byna aan die slaap. Toe dink hy aan die swaap. Seekoei, ek sal jou terugkry. Ons moet vlieg tot bo aan die rivier en wanneer Seekoei opkom, moet ons hom met piesangs gooi. Gapie, dan is jy jou kos kwyt. En dan is jy baie spyt. Die volgende oggend lank hulle langs 'n rivier. Hierdie rivier is sonder gevaar. Op Arend se rug het Gapie nie geslaap nie. Al waaraan hy kon dink, was aan hoe seer sy aapie passie was. Gapie die aapie, het jy nog pyn? Nee, dit het lankal verdwyn. Maar dit was seer. En ek moes ver stap en hy het dit aspres gedoen. Vergewe hom. Jy het hulp gaan soek. Jy het gevlug en nou is dit tyd om te vergewe. Wat is vergewe? Wanneer jy nie meer kwaad is vir iemand wat iets aan jou gedoen het nie. Maar hy het nie eers jammer gesien. Dit maak nie saak nie. Vergewe hom. Toe stap hulle tot by Mia se huis. Mevrou Mia is 'n oulike aapie. Toe sy Arend se bekende snavelknop aan haar deur hoor, maak sy dadelik oop. Arend, welkom. Wat 'n verrassing om julle te kan sien. Gapie loer skaam agter Arend se vlerk uit. Goeienaand, Mia. Dit is gaaf om jou ook te sien. Ek wonder of jy ons sal kan dien. Gapie die aapie benodig 'n veilige hawe, 'n huis waar hy kan woon. Hy sal boorde piesangs plant sonder 'n ekstra loon. Gapie die aapie, jy is welkom om hier te woon. Gapie, jy moet jou goed gedra, want haar antwoord is ja. Vergewe sodat jy nie bitter word nie. Bitterheid is wat met jou gebeur as jy nie vergewe nie. En soet is lekker, bitter is sleg. Gapie gee vir Arend 'n druk en staar dan nog vir 'n ruk. Mevrou Mia wys vir Gapie waar sy snoesige kamer is en hy begin haastig uitpak. Mevrou Mia, hier is baie piesangs. Dankie Gapie, hier is lekker lemoene ook. Piesangs die lekkerste. Kom sit by die tafel, dan deel ons ons vrugte. Hulle begin net smil aan die vrugteslaai wat mevrou Mia gemaak het, toe hy weer aan Seekoei dink. Hy wens hy kan hom sommer sink. Sy maagie begin toe pyn. Daardie nag toe Gapie in sy nuwe sagte bedjie lê, gee hy 'n harde gap. Hy word weer vaak, maar sy maagie pyn. Gou begin die son weer skyn. Nou is sy maagie seerder as wat sy aapie Bassie was. Die bitterheid is 'n groter las. Gapie dink weer aan Arend se woorde. Ek sal moet vergewe. Gapie storm by sy kamer uit en tref mevrou Mia in die kombuis aan. Mevrou Mia, ek wil vir Seekoei vergewe. Hy het my aspres seer gemaak, maar ek wil nie meer kwaad wees nie. Ek is klaar weg en hy kan my nooit weer boelie nie. Nou wil ek vergewe. Goed, Gapie, sê agter my aan. Seekoei, ek vergewe jou. Al hoor jy nie, al verdien jy dit nie, vergewe ek jou. Gapie sê alles agterna. Gapie, elke keer as jy aan Seekoei begin dink, dink dan eerder aan iets wat jy rondom jou sien. Toe Gapie daardie oggend gate grou en wou dink aan hoe Seekoei dit gaan berou, toe kyk hy op en sien die lug helder blou. Die lug is ligblou, my gunsteling kleur. Gou is Gapie weer opgebeer. Daardie middag toe Gapie deur die takke swaai, wil hy weer aan Seekoei dink. Maar toe onthou hy toe mevrou Mia gesê het, hy moet kyk wat rondom hom is. Hy kyk wat rondom hom is en sowaar, daar's 'n boom. Net mis sy kop die boom terwyl hy swaai. As hy aan Seekoei gedink het, sou hy reguit in die groot boom se stam vasgeswaai het. Gapie is so dankbaar dat hy vergewe het. Nou kan dit wat Seekoei een keer aan hom gedoen het, hom nie duisende kere seermaak nie. Gapie swaai toe heerlik voort tot by sy nuwe huisie. Dit het nou regtig goed uitgewerk. As Seekoei my nie laat wegvlug het nie, sou ek nooit vir mevrou Mia ontmoet het nie. Daardie nag word Gapie weer vaak en gee 'n groot gaap. Mevrou Mia gooi sy kombersie oor. Gapie lê in sy bedjie sag. Vandag het hy weer gelag. En fluit, fluit, my storie is uit.